Meeste van ons loop rond met 'n bossie sleutels. Dit sluit deure oop en toe. Jou lewe het ook die vermoë om oop te sluit. Daar waar ons rond beweeg, of nou by die werk is of by die huis, sluit ons ook mense se potensiaal oop of toe. Aan elkeen van ons is 'n groot klomp invloed gegee. Ons woorde, ons aandag, ons respek, ons tyd en ons energie is alles sleutels. En wat doen ons met daardie sleutels? Watse waarde kan jy vir ander oopsluit met daardie sleutels wat jy het? Dit is nodig om oor na te dink, want aan ons is gegee. Jy is vandag, want ander mense het gekies om vir jou deure oop te sluit. Familielede, mentors, vriende, onderwysers, kollegas dalk. Wie het dalk van hulle sleutels gebruik om vir jou geleenthede oop te sluit? En mag jy jou sleutels ook gebruik? Mag jy jou eie potensiaal gebruik om die potensiaal van ander oop te sluit? So is jy die geskenk vir die wêreld soos God jou geskaap het en ook 'n seëning vir ander. Lekker week vir jou.